Daar's hy. Kom ons kyk gou-gou hier so 'n bietjie na Simple Shot se Prinses rek of Prinses rek in die algemeen. Dit is seker jou middelslag rek, kan seker so beskryf word. Punt 5, weet ons almal, gebruik ons vir 8 mm staal en kleiballetjies en dis maar meer ons rek wat ons gebruik vir teikenskiet. Punt 6, ag, punt 7 is meer vir jou swaarder ammo, 9.5 mm staal, 9 mm staal en dan begin jy al met 9 mm lood ook skiet op punt 7 rek. So punt 6 is 'n baie gemiddelde in die middel tipe rek en hy kan vir jou redelik baie doen. So as jy hom lank sny en jy sny hom nie op jou gekose lengte volgens 'n punt 4 5 of 'n punt of 'n 4x5 of 'n 5 maal ratio nie, maar sê nou maar eerder op 'n 4 maal ratio of selfs bietjie minder, kan jy selfs dalk met punt 6 rek klei ook skiet met 'n minder aggressiewe taper. Maar dis nie wat ek dink meeste van ons met punt 6 rek gaan doen nie. Meeste van ons gaan staal ammo skiet met punt 6 rek en ek gaan kyk na 8 mm staal en 9 mm staal. Ek gaan nie die 9.5 mm staal skiet vandag met die punt 6 rek nie. Wat ek net wil hê ons net bietjie moet oplet en attent wees op is, jy kry definitiewe 9 mm staal. Daar's 'n 9.02. Ek draai hom in die ronde, hy bly 9.2. Ek het hulle almal gecheck vanoggend, hulle is maar so rapsie net oor die 9, maar dit is so naby aan 9 mm as wat kan kom. Dan kry jy ook 9.5, eintlik amper 9.6 mm staal. 9.58. Nou hy is heel wat groter en heel wat swaarder. Ek sal hulle weeg en net die verskil kyk, maar jy kan aanvaar maar wat ek nou sê, hulle verskil heel wat in gewig en daai snaaks, daai half millimeter, jy kan dit sommer duidelik sien ook. So ek gaan nie die 9.5 skiet vandag nie. Die 9.5 mm staal is tipies die staal wat jy saam met jou Simple Shot ketty kry wanneer jy hom koop. Hy klein bietjie sample en Neil hulle het op 'n stadium ook van die 9.5 mm staal verkoop. Tans is die 9 mm staal redelik in omloop in Suid-Afrika en dan natuurlik jou 8 mm staal wat ons gebruik vir teikenskiet. Hierso is 8 mm staal. Ek kan hulle sommer daar hou en dan kan jy die verskil sien tussen die 8 mm en die 9 mm. Dit lyk nie veel na 'n verskil nie, maar as jy hom tog in die pouch vashou, dan voel jy hom. En jy kan ook sommer voel hy is heel wat swaarder. Ek sal hulle na die tyd ook weeg en hier op die papier neerskryf. So wat ek nou gaan doen, is ek gaan deur die Chrony gaan ek gou-gou hierdie skiet en kyk in terme van spoed. Die belangrike gedeelte is egter dat ons kyk wat die verskil in spoed is ten opsigte van tapers. Hier is dit 'n 2114 taper en 'n 2314 taper. Beide ewe lank en dan gaan ons en dan maak ons die 2314 taper 'n half centimeter korter en ons kyk wat veroorsaak dit. Net so sodat julle ouens 'n idee kan begin kry van wat die effek van tapers is en wat die effek van lengtes is. As hy. Begin ons nou. Simple Shot se punt 6 rek. Hier is 'n 2114 taper. Sy aktiewe lengte 17,5 cm. Gewoonlik skiet ek 'n rek op so 18 na 18.5 cm aktiewe lengte op 'n 4.5 ratio. Hierdie is bietjie nader aan 'n 5 ratio, nog nie heeltemal nie, sê maar so 4.75. Kom ons kyk bietjie wat maak die spoed hier deur die Chrony met 8 mm staal. Ons begin met 8 mm staal. En net vir my sê hy's nou ready daar, daar sê. Daar gaan ons. Geen lesing. Wat sê? 272. 272 voet per sekonde. 271 voet per sekonde. Dis 'n 2114 taper. Trek baie lekker op. Hy is nou 18 cm lank, half centimeter gaan by die klips in, so sy aktiewe lengte is 17.5. 273, kom ons skiet nog een skoot. Ek dink ons het 'n goeie average nou gekry. 271, right. Nou gaan ons oor, ons bly op 8 millimeter staal. Ons skiet 0.6, simple shots op 0.6 rek, op 'n 23 14 taper. Die ander een was 'n 21 14 taper. Kom ons kyk wat se verskil maak 'n 23 14 taper. Presies dieselfde lengte as die vorige ene, ook 18 centimeter lank, half centimeter gaan die ketty in, so 17.5 aktiewe lengte. Presies dieselfde, al wat verskil is die taper. 'n 23 14 taper. 272. 275, klein bietjie vinniger lyk my op average. Voel dieselfde, trek baie dieselfde. Ek kan nie groot verskil agterkom nie. Duplikaat 275, so 3 voet per sekonde vinniger miskien. Ons gee hom nog een, kom ons skiet ook nog 2 skote. 273, baie, baie dieselfde. So die taper, daai 21 14, 23 14 maak nie 'n groot verskil op hierdie setup nie. Ons gaan nou sien 276. Ons gaan nou sien of dit dalk 'n verskil maak op 9 millimeter ammo, maar ons is nog op 8 millimeter ammo. Right. Nou skiet ons dieselfde rek as die vorige ene. Ons gaan nou, dis 'n 23 14 taper. 23 14 taper. Maar is 'n half centimeter korter. So sy aktiewe lengte is 17. Op die kop 17 centimeter. Kom ons kyk wat se verskil maak die lengte aan die spoed. Sjoe, 276. Ek is 'n nuwe rek die. Wat sommer so stof op hom gestaan. 286, daar is hy. Ek het gevoel hy eerste skoot was hy, hy slaat so stof van hom af. 286. 283. 283 voet per sekonde. Dis blitsig hoor, dis blitsig. Hierdie 8 millimeter ammo. En hy trek soos 'n droom, mik soos 'n droom. Daar is hy. 285. Nee man, hy loop. Heerlik. Baie, baie lekker. 288. Ek skiet sommer net so random nou daar, net om my foon te mis en die crownie te mis. Kyk net om in die middel van die crownie deur te skiet. Kom ons maak vir 'n teiken. Oeh, nie vir 'n teiken. Daai skoot het sleg afgegaan, maar 283. So kom ons gee hom een goeie shot. Ons kyk. Ja, raak. Wat is hy? 283, weer 'n keer. Bietjie bang as ek laag mik vir die tydjies, laat ek dalk hier iets gaan raak skiet. Ek staan miskien net nader. Alright, 281. Okay. Bietjie vinniger, half centimeter, nie 'n groot verskil gemaak nie, maar goeie 10, 13 voet per sekonde. That's it. Kom ons vat die 9 millimeter staal ammo volgende. Right, hier gaan ons nou met die 9 millimeter staal skiet. Ons begin weer met die 21 14 taper. Kyk wat is sy spoed. Dis nie nege en 'n half nie, 9 millimeter staal. 244. Self goeie spoed. Lekker spoed. 244 lyk my weer. Ek sien nie duplicate nie, miskien het ek hom nie gelees nie. Ek gaan net bietjie hoër mik. 246. 247. Skiet hom nog een skoot. Almal lekker mooi bymekaar. 250. Oef, tel hy nou so 'n bietjie op. Die rekker raak nou lekker warm. Raak nou gewoond aan hom. Kom ons kyk. 244. OK. Daar's hy. So 244 tot 250, sê maar 246 is 'n goeie average. Nou gaan ons met die 23 14 taper. Jy sal onthou hy was met die 8 mm staal net so 2-3 voet per sekonde vinniger as die 21 14 taper. So dit was maar amper weglaatbaar min. Ons kyk of dit met 9 mm staal dieselfde is. 248. Lyk asof dit weer net so rapsie vinniger gaan wees. Ek het nie vir hom gelees het nie, want hy wys weer 248. Probeer net bietjie hoër skiet oor hierdie foon van my. 253. OK, daar tel hy nou so bietjie op. 254. 253. Ek maak letterlik nou bo die teikens net om veilig te wees. So dit lyk vir my dis so rapsie oor die 250, waar die ander so 246 was. So hy is vir my amper asof hy wys jou die so met die taper, hoe swaarder die ammo raak, hoe beter begin 'n breër taper vir jou doen. Right. Nou op die 23 14 taper wat 'n half sentimeter korter is. Kom ons kyk wat se spoed kry ons uit hom uit. Miskien begin wys hy nou vir ons optimaal iets wat ons graag wil sien. Ek sou graag hier by 260 voet per sekonde wil uitkom. Kom ons hy nou so dof hierso. Ai. Kan nie lekker daar sien nie. 254. Ek het hom nie lekker getrek nie. Ek probeer net seker maak ek is veilig. Ek gaan hom net ordentlik span. 261, daar is hy. Dis my normale trek en mikproses daai. 261. 255. 258. Hy is nou net onder die 260, lyk my gaan sy average wees. 261 weer. Ek heb nog vir een skootjie so. Let's call it 260. Ek dink hy is baie naby aan 260 average. En dis wat ek wou gehad het. Wat is dit? 257. Jy kan maar sê amper 260. So, dis nou wat ek wou gesien het. Ek het my regte 0.6 taper en lengte gekry vir 9 millimeter, staal. Met die 8 millimeter hardloop hy. Kom ons gee hom weer 'n shot. Net gou daar ammo kry. Kom ons skiet so. 2 8 millimeter. Ek het 'n gevoel hier is my setup vir staal skiet. Op 'n 6 rekke, daar is hy 278. Ek onthou hy was by 280. Kom ons anker net 'n slag ordentlik. Oepa, dit nou iets amper hier raak, ja. Ek die rekke dalkie. Ek het nou die kroon hier raak geskiet. Daar sit so half 'n duitjie. Kan daarom nie dit dink nie. Ek het iets gehoor. Goeie. Wat gaan hier aan? Right, kom ons gee hom nog 'n shot. Net 'n bietjie hoër maak. Okay. 283. So 260 met 9 mm staal en 280 met 8 mm staal. So 0.6 rack met 2314 taper perform like crazy. Vir ons outjies met die gewone mens draw length wat nou nie full draw, lang draw, 3/4 butterfly tipe van goed skiet nie. Ons wat hier teen die gesak anker, 0.6 is 'n rack, 'n 0.6 rack met die regte taper doen die job.